Is hier op die stel van my nuutste musiekvideo met die naam Ligte Af. En ons gaan vanavond 'n bietjie 'n lekker musiekvideo skiet en ek gaan julle 'n kykie agter die skerms gee van hoe word dit gedoen en waaroor dit alles gaan. Ek is verskriklik op my senuwees, maar ek dink dis hoekom ek hierdie doen net om te weet julle is daar 'n bietjie by my. So kom ek wys julle. Okay, so hierdie is Erik. Ongenaam. Erik is ons director van ons video. Hy is 'n bietjie omkant gevang. Man, you're doing a great job. Ja, dit is my eerste keer dat ek saam met hom werk. Die hele ding en alles wat ons doen het nou hou verband met die ligte af en load shedding. Kan jy vir ons so 'n klein bietjie kan vertel soos wat se shots is jy die meeste opgewonde oor? Ja, sien. Eilik maar 'n bietjie van alles. Daar's 'n paar shots wat ons in die einde gaan neem. Het jy nog? Daar's 'n paar mense wat betrokke is by die maak van 'n video en een van hulle is om my mooier te laat lyk as wat ek regtig is. Hier's my make-up artist. Wanneer het jy geleer make-up doen? Ek. Ik heb een school rond te spelen met mijn kant. Toen ga ik net smoken. Toen kom ik vertellen geheim. Franja is buiten, een zangeres en een zangeres. Oké, okay, jullie kennen als die zangeres. Is zij die liedjeskrijver van 83% van alle liedjes wat ons uitbrengt. Hare obviously 100%, myne 80%. En sy maak my hele nuwe album. So sy is die producer, so sy sit agter die rekenaar, agter die instrumente en doen alles en toe skil daar 'n groot chocolate en 'n wie gaan ons volgende kry? Dis Corneille van CEO Productions, soos julle wil weet, die agter al die sukses van die kunstenaars sit. Die Kroos Dansskool nou weer vir my jou. Okay, so ons volgende deel van die musiekvideo se sukses is natuurlik hierdie mense hier agter my. Hulle is van die Kuls World of Dance. Hulle gaan nou vir ons die routine wys. Ons sien dit vir die eerste keer. Ja, well done julle. Daai is regtig, regtig nice. Dis load shedding. Die buurman leen sy generator vir ons. Terwyl Ruan sy musiekvideo shoot. Sy gaan opvang vandag. Hy hou nie af van die kamera te wees nie. Ons is nou besig met die partytjie sien in die huis en ja, so gaan dit baie goed. Almal wat deel is van die video doen regtig 'n great job. My gehoor is 'n bietjie uit my regisseur definitief, maar ek dink dit gaan baie baie mooi lyk en die direkteur help my lekker op en af met die huis. Dit is die video van Ligte Af. Al wat ek kan sê is that's a wrap.